Ons stem, die taal wat ons gebruik, paragrawe, sinne, dit is 'n instrument wat elkeen van ons ontvang het, wat elkeen van ons van baie vroeg in ons lewens af leer speel het. Nog voordat 'n mens werklik enige woorde kan sê, besef die mens, jy kan jou stem gebruik om te kommunikeer. As 'n babatjie honger is of ongemaklik is, dan leer hulle baie vinnig, hulle moet net luidkeel skree en dan word aandag aan hulle gegee. Hulle kan begin kommunikeer met mense. Hierdie instrument wat ons ontvang het, wat ons as mense so kan speel, is een van die min dinge wat oorlog kan begin, maar ook oorlog kan eindig. Deur hierdie instrument kan ons maklik vir iemand sê, ek haat jou. Maar net so maklik kan ons ook sê, ek is lief vir jou.